12 jaar oud. 12 boom by Marius, by Buffelsdoorn Safari, saam met my pa, ja, uit Kulube. Was wat 4 uur die middag, excuse my vark. Ja. Vark so. Ek het nogals die middag, die oggend toe ons daar kom, toe bid ek Here asseblief, dat daar nie 'n vark inkom nie. Want ek is bang Paul verkwes die vark. En die bestaan toe kom maar 'n vark, en toe sê ek bid ek Here, laat hy nie die vark sien nie. Ja, toe om bestaan toe nie, toe sien hy die vark en toe, toe skiet hy na sy eerste vark. En ek onthou het hy bokkoors gekry, verskriklik. Dit was eintlik vir ons te vreeslik lekker. Ja, dit was. Waar het jy hom geskiet? Waar was jou? Precies in die hart. Precies in die hart, ja. Ja, ek onthou dit nog, ek gaan help ontslag. Voor jy is gekyk. Het was nog een special. Ja, het was. Ja. Het was aan hou hout haakje. Ik doe bij uit. Hij was mijn broer op mij en mijn pa aangesteek in die boe. Die eindelijk eister het vir jullie aangesteek het en toe steek jullie ons aan my boe en toe gaan en ja, gesond jou pa hulle daar. Dit is al je keuze. Sy nie wil nie wil, hoe sy nie as sy wil, kan sy. So, ek sal nie so makkelijk net, sommer net so sê nie. Ek sal sê dit moet baie hoog wees. Ja, nee, dit is hoog. Nee, ek sal nie so makkelijk oorgees soos jy nie. Wat doen pa? Nee, ek sal sê nie, dit moet so 2 of 3 op haar lysie wees. Ja. Ja, nee, ek dink so. Ja, maar nie veel, is pa. Ek sal my skoonogter 2 of 3 op die lysie, ja. Ek mag sê. Baie. Echt toch? Dit is lekker om saam met pa te gaan jagen. Ja pa, pa se stories maak het interessant. Is jy nie baie senuweeagtig achtig om saam met die jag? Nee, dit is die rit op pad na jag, soos baie senuweeagtig, maar soos daar is ons rustig gewoonlik. Net pa se stories wat in die huid gebeur het, dit is altyd interessant. En as pa nou dan 'n oopsie veroorsaak daar, as dit ook lekker te nog. Veroorsaak nou met kwaai baie oopsies nie. Nee, dit is nou en dan. Kijk, wat ek wel oor Paul kan sê, is die genade van die Here is met hom, want hy kan 'n vark doodskiet deur sy stert af te skiet. Ja. Kry hulle op 'n manier dood. Ja, papa het gegaan om 'n vark se spiers ook uit te haal. Ja. Hy is dood, hou in die koeler. Wie toch gaan doodskiet? Die kabernossies is daar in die koeler, ek gaan kyk aan. Net die wegbreek en weer saam met hom tyd te spandeer uit die besigheid uit, maar daar waar ons nie besigheid hoef te praat, net tyd te spandeer en weer mekaar te gaan. En vir oor? Dit is vir my ook lekker, Annika, om saam met Paul te gaan. Dit is 'n bietjie uit ons dagelikse routine uit en dit agter sommer net daai ontspanning om bietjie weg te gaan en net in die natuur te gaan deel hê. Dit is eintlik baie lekker. Dit.